en leef in Afrikaans. Ons gaan voort met die uitsending van Sake Kern en soos ons inleidend genoem het, gesels ons nou oor berigte oor 'n 4-dag werkweek en hierdie berigte spruit nou uit ander plekke, ander lande in die wêreld waar daar reeds gekyk word na die moontlike inwerkingstelling van 'n 4-dag werkweek, maar hoe prakties is dit hier in Suid-Afrika? Ons het vir Dawie Rood, die hoofekonoom van die Efficient Groep saam met ons en ook vir Piet Leroux, die uitvoerende hoof van Sake Liga. En Dawie, ek gaan sommer dadelik by jou begin, want ek het al so 'n bietjie met Piet oor gepraat en hy het sommer weggespring deur te sê 4-dag werkweek. Nee, ek dink ons moet kyk na 6-dag werkweek. In beginsel 'n 4-dag werkweek is dit hier in Suid-Afrika in werking gestel word. Dink jy dit is prakties? Is dit iets wat kan werk? Hallo James, hallo Piet. Ek kan vir jou sê ek is glad nie verbaas om daai opmerkinge en reaksie van Piet te hoor nie. Dit snaaks dat hy vir ons hoe gaan om net 6 dae wil laat werk en nie langer as dit nie. Ek dink die antwoord op hierdie tipe van goed is ek dink mense moet 'n onderskeid tref hierso. Mense moet 'n onderskeid tref van wat is werklik waar besig om te gebeur. En ek dink die benadering wat jy tot nou toe gevolg het is wat is veronderstel om te gebeur en daarmee bedoel ek spesifiek dan nou moet daar wetgewing wees wat sê nou maar die werksweek vir minder tot 4 dae en die res van die dae wat jy werk is in sogenaamde oortyd. Ek dink wat belangrik is, kom ons kyk 'n bietjie miskien net wat die afgelope tyd gebeur het, die laaste klompie eeue gebeur het. En dit is dat inderdaad het ons werksdag al korter en korter geword. Ons het baie meer produktief begin word. Daar's allerlei tegnologieë tot ons beskikking en so oor tyd het die amptelike werksure ook al minder en minder geword. En regerings het natuurlik al meer en meer begin inmeng in die verhouding tussen werkgewer en werknemer. En dit al meer en meer begin reguleer en ek dink op die ouend is iets soos 'n 4-dag werkweek miskien 'n realiteit van wêreldwyd. Maar my benadering is so iets wat anderste. Ek wil eintlik 'n opmerking maak dat mense vandag baie meer miskien werk as in die verlede. En hulle werk baie meer in die verlede weens die aard van die ekonomie wat besig is om te verander. Vandag is ons baie meer betrokke in die dienstebedryf. Ek kyk bijvoorbeeld na myself. Ek het nie werksure nie. Ek werk basis 24 ure 'n dag. En dat baie keer gebeur ek in die middel van die nag geloop ek my kantoor verby en gedoen ek so 1 of 2 e-posse. Byvoorbeeld, so het ek werksure. As daar amptelike 4-dag werksweek is, gaan dit my beïnvloed en die antwoord is waarskynlik nie. En die meeste van my mense gaan werklik waar nie eintlik beïnvloed word nie. So ek dink mense moet 'n onderskeid tref. Dis meer 'n geval van wat moet en waar moet regerings inmeng en waar nie en in watter geval ek sekerlik met Piet saamstem. Aan die ander kant weer met mense besef dat hier sekere tegnologiese veranderings en tendense en goeders wat in elk geval is, wat in elk geval besig is om ons lewens te verander. Piet, 'n belangrike punt wat Dawie nou geopper het is oor waar daardie besluit behoort te berus. Moet die regering sê, jong, die volk is moeg, die publiek is moeg, daar moet minder werksdae wees en indien jy wil hê mense moet meer werk, dan behoort jy hulle oortyd te betaal of behoort daardie besluit, daardie kontrak uitsluitlik tussen die werkgewer en die werknemer te wees? James, ek dink die regering het hoegenaamd geen rol te speel hierso in nie. Ek weet die regering speel 'n rol, maar hy het hoegenaamd geen rol te speel nie. Dis wat Dawie daarso sê, mense wat hard werk, skroom nie daarvoor om in die middel van die nag op te staan en aan te hou werk nie. Hierdie kunsmatige skeiding wat ons tussen die werk en die lewe het, is 'n baie interessante onlangse verskynsel. Die geskiedenis van die mensdom is een waar mense baie, baie, baie harder gewerk het in terme van die fisiese arbeid wat hulle moes uitrig en in terme van hoe lank en hoe hard hulle moes werk om dieselfde produktiwiteit, dieselfde opbrengs te lewer as ons vandag doen. Ons kan vandag met 'n uurse werk veelvoude verrig vermag wat 100 of 200 jaar gelede moontlik was. Danksy die tegnologie en kapitaalstruktuur wat vir ons toelaat om meer produktief te wees met minder ure. Dit stel ons as gemeenskap, as mense, as individue in staat om ongekende vlakke van vrye tyd tot ons beskikking te hê. Maar dit beteken nie ons hoef leeg te lê nie. So die regering, waarom sou die regering 'n rol hê om vir ons voor te skryf of ons moet leeg lê en of ons moet werk of ons moet vakansie hou of nie? Ek dink die samelewing gaan nie vooruit wanneer 'n regering bepaal hoe vir die werk. Die samelewing en 'n persoon individueel en 'n gemeenskap gaan vooruit wanneer mense hard werk en uit hulle werk nie net geld kry nie, maar ook genot put. 'N mens moet met toewyding hard werk en dis hoekom ek dink daar's geen rede hoekom jy 4 dae 'n week net hoef te werk. Wat gaan jy die ander dae van die week doen? Leeg lê. Daar's baie om op aarde te doen, man. Ons het werk om te verrig of dit nou vir opbrengs is of nie. Mens moet besig wees. Goed, Dawie, jy het nou verwys na jou scenario waar jy sê maar in die middel van die aand gou verby jou kantoor stap,
antwoord gou 'n paar e-posse. Daar is ander persone wat weer ander werksomstandighede het, wat byvoorbeeld in die produksiesektor is, wat in 'n fabriek werk, en hulle het, sê maar, 8 ure per dag of 9 ure per dag, wat hulle in daardie fabriek moet deurbring, wat hulle fisies op 'n produksielyn dan werksaam is. Dink jy daar is waarde daarin om te sê, goed, maar die werkweek, 45 uur werkweek, argumentstalwe wat ons tans het, is 'n bietjie lank, dat het bietjie teen 20 dalk is, dat het uitmergelend is, dat daardie persone 'n langer breek nodig het elke week, net om te herstel vir daardie volgende week se produksie? Ja, ek wil net sê, ek stem heeltemal met Piet saam, ek het niks om te verskil met Piet nie, ek dink net, kom ons neem nou maar aan, dat die private sektor neem al die besluite self en hulle kan doen net wat hulle wil. Kom ons ignoreer die staat se rol nou net een vir 'n oomblik om te kyk wat is besig om te gebeur in elk geval wêreldwyd. Maar in begin sou stem ek heeltemal saam met Piet. Ja, ek dink jy maak 'n belangrike punt hierso, James. Dit is die onderskeid wat jy tref tussen sekere tipe van werke. Nou, in die geval van Suid-Afrika is byvoorbeeld landbou en mynbou is relatiewe groot sektore in Suid-Afrika. En daardie sektore, indien ons hulle sou forceer, indien die staat hulle sou forceer byvoorbeeld net 4 dae per week te werk, dan gaan dit 'n baie groot impak hê op daardie tipe van sektore en dit gaan moontlik ons heeltemal nog minder kompeterend maak internasionaal. Aan die ander kant weer, indien die staat soortgelyke tipe van reëls toepas op die dienstebedryf of die finansiële bedryf byvoorbeeld, of op die toerismebedryf, dan gaan dit waarskynlik minder van 'n impak daarop hê. Want daardie tipe van bedrywe word op ander maniere gedoen, is ander tipe van werke. Kom ons noem dit maar 4de nywerheidsrevolusie tipe van werke. Jy kan dit nie eintlik nie, jy kan dit al minder en minder reguleer weens die aard van die tipe van werk. Dan is daar 'n paar interessante dinge wat wêreldwyd aan die gebeur is. In elk geval, jy verwys na 'n 4-dag werkweek, daar's 'n hele klompie maatskappye wêreldwyd wat al reeds van self af besluit het om 'n 4-daags werkweek te implementeer sonder dat regerings hulle geforseer het om dit te doen. Nou daar's gemengde reaksie daarop, maar sover lyk dit vir my asof in baie gevalle die maatskappye baie tevrede is met 4-daag werkweek en hulle reken dat hulle werksmag is net so produktief of selfs nog meer produktief. Daar's ander tipe van permutasies van hierdie werksweek of die werksjaar. Een daarvan is van die groot maatskappye sê vir mense jy kan soveel verlof vat as wat jy wil. Sit vir jou groot verlof in, kom werk toe of jy gaan verlof net soos wat jy wil, solank as wat jy wil. En die interessante daarvan is in baie gevalle het hierdie maatskappye gerapporteer dat die mense baie meer werk en baie minder op verlof gaan. En ek weet in ons geval, my geval byvoorbeeld, ek het soveel opgehoopte verlof dat my verlof is besig om te verval. So ek dink dat ons moet besef dat hier is sekere goeders wat in elk geval aan die gebeur is en ek dink ons moet waak teen die inmenging van regerings wat in sekere gevalle maatskappye gaan forceer in 'n rigting wat nie noodwendig die regte rigting is vir daardie maatskappye nie. Maar sonder enige twyfel is die wêreld se werksomgewing besig om dramaties te verander. Piet, een vraag wat vooral in hierdie tyd gevra word, wanneer daar oor enig iets besluit word, is watter invloed sal dit hee of kan dit hee op ekonomiese groei? Nou, 4-dag werkweek, kan ons aanneem dat dit 'n negatiewe invloed kan hee op ekonomiese groei? Kyk, ek dink Davie maak 'n baie goeie punt hierso. Dit hang af van hoe dit gebeur. As dit 'n dekreet is wat die staat uitvaardig en sê, jy moet net 4 dae week werk en die res van die tyd is nou oortydbetaling en dies meer. Dit sal glad nie werk, dit sal verskriklik skadelik wees, en dit sal mense in hulle loopbane strem, dit sal die maatskappye in hulle groei strem, dit sal die aandeelhouers strem, dit sal die kinders wat afhanklik is van die ouers se inkomste strem, dit sal 'n klomp skade veroorsaak. Maar dit, daar's ook nie 'n rede waarom maatskappye nie kan eksperimenteer en sê, jy kan heeltemal van die huis af werk, jy hoef nooit in te kom kantoor te nie, ons sien baie sulke eksperimente is deesdae. Al daardie goed is moet verskillend toegepas word en hang af van die maatskappy en die industriese omstandighede, hang af van die werknemers omstandighede. En as dit as 'n spontane eksperiment is tussen die werkgewer en die werknemer, dan gaan daai eksperimente oor tyd lei tot 'n ekwilibrium wat goed is vir die werknemers, goed is vir die maatskappy, goed is vir die gemeenskap. Dan is daar nie probleme nie. En ek moet net byvoeg as ek sê 'n mens moet amper, jy weet, permanent werk 6 dae week, die 7de dag mag jy rus, dan sê ek jy hoef noodwendig 6 dae week vir 'n werkgewer te werk op kantoor te sit nie, maar 'n mens moet produktief besig wees. Jou werk vir jou vergoeding is een deel van jou lewe, maar werk en rig ander dinge uit, wees 'n goeie mens in jou gemeenskap, werk met of sonder vergoeding, dra by, wees aktief, wees produktief, moenie leeg lê nie, is 'n 6-dae week opdrag. Ja, dis Davie,
Excuse ja, inderdaad. Ek stem heeltemal saam met Piet. Ek dink die antwoord hierso is laat mense besef dat jy kan nie 'n reël maak wat van toepassing is op alle maatskappye en op alle mense nie. Mense, maatskappye en besighede en die ekonomie verskil van mekaar en ons moet die vryheid toelaat aan die werkgewer en aan die werknemer om 'n ooreenkoms tussen mekaar te bereik wat die beste is vir daai spesifieke besigheid of industrie of ekonomie waar die geval ook al mag wees. Want owerhede of sogenaamde owerhede, ek hou nie van die woord nie, maar regerings wat inmeng, gaan my net onvermijdelijk beteken dat jy eintlik die mag en die regte wegneem en natuurlijk die effektiviteit wegneem wat tussen 'n werkgewer en werknemer tot stand kan kom indien hulle vrylik ooreenkomste kan aangaan met mekaar. Ja, dit is dan alwaarvoor ons tyd het. Laat weet gerus ook, wat dink jy? Dink jy 'n 4-dag werkweek kan werk in Suid-Afrika? Ons het gesels met Dawie Rood, hoof-ekonoom van die Efficient Groep, en Piet Leroe, die uitvoerende hoof van Sakeliga. Hoop, glo en leef in Afrikaans.